Nou ja, welkom terug. Nou gaan ons 'n bietjie praat oor die rol van die vrou. Die vroukie. Genesis 2 vers 18. Genesis 2 vers 18 sê: Ook het die Here God gesê, dit is nie goed dat die mens alleen is nie. Ek sal vir hom 'n hulp maak wat by hom pas. Ja, in die tuin van Eden, toe God geskep het hy elke keer gesê, dit is goed. Maar hier sê God iets. Hy sê, dit is nie goed dat die mens alleen is nie. So God het dit nie goed gesien dat Adam alleen was nie. So God het gesê, ek sal vir hom 'n hulp maak wat by hom pas. Pasgenoot. Pasgenoot. Okay. Hierdie hulp, as ons dink baie keer aan hulp, dan die rol van om hulp te verleen is baie keer 'n substandaard rol wat ons dink ons vrouens inneem. En ons besef nie hoe belangrik hierdie rol eintlik is nie. Die woord hulp in die Hebreëse woord vir die woord hulp is ezer. Nou interessant genoeg, hierdie woord ezer is iets waarmee God homself beskryf. Okay. So dit is nie net 'n woord wat ons beskryf nie. God beskryf homself as hulp. As ons kyk na Psalm 33 vers 20. Psalm 33 vers 20 sê, ons siel wag op die Here. Hy is ons hulp en ons skild. Nou, hierdie woord beteken helper, savior of redder. Hy word ook vertaal met shield, wat 'n skild is, of 'n protector. Wat's protector? Beskermer. Beskermer. Psalm 89 vers 18 tot 19. Ek gaan hom in die Engels lees. Hy sê, Indeed our shield belongs to the Lord, and our King to the Holy One of Israel. You spoke to your faithful ones through a vision. I will set a helper over a warrior. I will raise up a chosen one from the people. Sure. As ons dink aan hierdie woorde wat Ezer beskryf, savior, redder, shield, protector, dan klink dit vir my, dis amper soos in die konteks van 'n warrior of in 'n oorlogssituasie. En hy sê, so I will set a helper over a warrior. Soos ek reg verstaan is dit die vrou se werk om die man wat voorloop te beskerm. Ja, Okay. om dit te maak. Om 'n protector te wees. Sy shield, sy skild. Sy skild, ja. So met ander woorde sy rug toe te maak, van agteraf, en hom by te staan. Ja, en baie keer, omdat hy voor is, hy kan nie oral te sien nie, want hy loop voor, en dan, vir hom te kan waarsku as daar 'n blinde koel is. Ja, dan moet altyd so geveg, dat ons nie altyd kan sien wat agter ons aangaan. So 'n vrou is eintlik om daai, waar ons nie kan sien nie, vir ons te help en ons deur te dra. Ja. Wow, wat 'n wonderlike. So die vrou se rol is eintlik baie belangrik. Dis 'n baie spesiale rol. Dit is dieselfde manier waarop God homself beskryf oor hoe hy ons help, ons red, ons beskerm, ons bewaar. Dan die rol van die vrou se verantwoordelikheid. Efesiërs 5 vers 22. Efesiërs 5 vers 22 sê, vroue, wees aan julle eie mans onderdanig, soos aan die Here. Ja, hierdie woord onderdanig is die woord hypotasso, wat beteken to subdue, to subject under authority. Dit beteken om jouself onder iemand se gesag te stel. Met ander woorde, dis 'n gesindheid van die hart. As jy
jou werksomstandighede kom en jy staan onder 'n baas, dan is die gesindheid van jou hart om onder jou baas se gesag te staan. So met ander woorde wat hy vir jou sê om te doen, dit doen jy. Okay. Nou, vir die vrou is dit partykeer moeilik om onder haar eie man se gesag te staan. Maar dit is iets wat God van ons verwag. En daar's 'n rede daarvoor. 1 Korintiërs 11 vers 3. 1 Korintiërs 11 vers 3 sê, maar ek wil hê dat julle moet weet dat Christus die hoof is van elke man en die man die hoof van die vrou en dat God die hoof van Christus. Nou hier is God se orde. Dit is hoekom dit so belangrik is. Moet asseblief nie afgaan nie. Bly net daar. Sorry. Okay. Wat God se orde betref, sê hy, dis God, dan is dit Christus. Want God is die hoof van Christus. En dan is dit Christus, dan is dit die man. Want Christus is die hoof van die man. Korrek. En dan is dit die vrou, want die man is die hoof van die vrou. So dis God, Christus, die man en die vrou. So daar is 'n definitiewe orde dat God die hoof is. Christus het vir ons kom demonstreer hoe om te submit aan sy Vader. Ja. So ons as mans moet geleer word om onsself te submit aan Christus. En ons vrouens, omdat ons onsself submit aan Christus, submit hulle aan ons. Ja. En hulle eintlik beskerm hulle ons van agter af en help ons om te lei en hulle is basies deel van ons skulddraers. Ja. Okay, awesome. Nou, hierdie sambreel, hoop ek gaan julle mooi kan sien. Hierdie sambreel stel vir Christus voor. Nou, God is die hoof van Christus. En die Christus is die hoof van die man en die man is die hoof van die vrou. Okay? Dit is die orde. Wanneer ons in hierdie orde is ons om Christus se beskerming. Die sambreel, hierdie is die hedgebang, die grenslyn, ja. Die Beskermingsveld. ja, die muur wat gebou is rondom ons. Ons eenheid. Ons eenheid, ja. So, dan is ons onder Christus se beskerming. Okay. Wanneer daar bakleierery is, ongelukkigheid is, 'n frustrasie is, en die vrou begin die man blameer, en sy val hom aan, en sy vertel vir hom hoe sleg hy is, want hy het nou alweer nie gedoen wat hy moes gedoen het nie. Of wat ook al, dan beweeg die vrou eintlik onder die beskerming van die goddelike orde. Van die goddelike orde, ja. So, maar wanneer daar vrede gemaak word, gesê word ekskuus, dan kom ons weer by mekaar. Okay. So dit is die een ding. Die ander ding is, partykeer vind ons vrouens dit regtig moeilik om onder ons man se gesag te staan, as gevolg daarvan dat ons mans nie altyd in God se orde is nie. Hulle onderwerp hulle nie aan Christus se gesag nie. Hulle neem nie hulle priesterskap op, Priester, koning, en profeetskap op nie. So, en dan is dit vir ons vrouens baie moeilik om onder ons man se gesag te staan. En wanneer hulle dit doen, in baie gevalle wat gebeur, is die man gooi die sambreel neer, en dit verg dan van die vrou om hierdie sambreel op te neem. En wanneer sy die sambreel opneem, gaan sy moeg raak, want dit is nie haar regmatige plek om die sambreel op te neem nie. Dit is nie haar plek om
sy's nie heeltemal in die orde van die Christelike, van die goddelike struktuur wat God gestel het rondom hierdie gesagsstruktuur nie. En op 'n stadium gaan sy baie moeg raak, want sy is nie gemaak om die rol van die man en die rol van die vrou oor te neem nie. En dan sê die Bybel vir ons in Jakobus 5 vers 16, Bely mekaar julle misdade en bid vir mekaar, sodat julle gesond kan word. Die vurige gebed van die regverdige het 'n groot krag. okay, so wanneer ons dan ons sondes bely, wanneer ons bely teenoor mekaar, dat ons nie in God se orde is nie, wanneer ons bely en dan teenoor mekaar erken dat ons sukkel met hierdie ding en ons vra mekaar verskoning, dan kom ons weer saam en ons staan weer onder God se beskerming. Dan is daar 'n ander ding, dat wanneer die vrou hierdie sambreel opneem, ons is baie vinnig met ons woorde en ons baklei, die Bybel praat van strife. Ons baklei, ons accuse, ons is besig met 'n rebellie eintlik teenoor God se eenheid. Daar's 'n stryery, daar's 'n argumentering die hele tyd. Daar's woede uitbarstings en hierdie hele struktuur, hierdie hele orde val uitmekaar. En daar's 'n vers wat die Bybel sê in 1 Petrus 3 vers 1. Hy sê in 1 Petrus 3 vers 1, net so moet julle vroue aan julle eie mans onderdanig wees, sodat as sommige aan die woord ongehoorsaam is, hulle ook deur die wandel van die vroue sonder woorde gewin kan word. Nou, ons woorde skep baie keer daardie afstand. En die Bybel sê vir ons hierso, ons wandel, ons handel, die manier waarop ons dinge hanteer, die manier waarop ons goeders doen, kan ons manne oorhaal om teruggewin te word vir Christus as hulle sien hoe ons dinge hanteer sonder om hom heeltyd af te breek, sonder om heeltyd met hom te stry, sonder om heeltyd te blameer, sonder om heeltyd vinger te wys. So ons spreek lewe in ons mans in plaas van dood. Spreek lewe in plaas van dood, sodat ons mans uiteindelik weer hierdie sambreel kan opneem en God se orde kan staan en ons dan onder ons mans kan inbeweeg. Nou, ons wil julle graag die geleentheid nou gee om hierdie rol van die vrou na te kyk en dit te hanteer en met mekaar te gesels daaroor. En as daar ietsie is wat nie reg is nie, wat uit orde is, dat julle die geleentheid nou sal gebruik om 'n plan van aksie mekaar te stel en te mekaar te bely sodat julle weer onder die orde van God kan staan wat die gesagsstruktuur betref, sodat daar 'n boundary in julle sal wees, 'n beskermingsmuur weer om julle in julle huwelik kan wees. Ja. Is daar nog iets wat jy graag wil sê, Petrus? Ja, ek dink net Spreuke 5 vers 15 sê, drink water uit jou eie reënbak en strome uit jou eie put. Ja, manne, is dalk bietjie tyd dat ons bietjie by ons eie vroue. Maar baie kere is ons woorde ook van so aard dat ons hierdie reënbakke en hierdie kleipotte so stikkend gemaak het dat hulle so uitgelek is dat daar nie eers meer vir ons 'n ou watertjie is om te drink nie. Ek dink dit is tyd dat as ons bietjie met mekaar kom en ons bietjie praat oor die vrou, dat ons vrouens ook sal beskerm en dat ons bietjie sal genesing bring aan hierdie waterbakke, sodat ons weer kan uit hulle waterbakke uitdrink en dat ons weer die vreugde van hulle water kan ervaar. Ja, en vrouens, as jou reënbak leeg is, gaan kyk, waar is dit waar jou reënbak seer gekry het en dat jy genesing ook vir dit kan doen, sodat jy 'n heel reënbak kan wees
voordat jou man kan kom terug. Dan sê, so ek gaan praat bietjie en laat ons vir mekaar bietjie genesing gee. En dit is bietjie tyd dat ons besef dat ons het God se covering nodig. En dat ons in die regte posisie en die regte orde en dat ons elkeen verantwoordelikheid het. Kom ons gaan gesels bietjie.